Hi daar. Vandag wil ek 'n bietjie praat oor wat is jou opsies as jy matriek nie deurgekom het nie of as jy nie tevrede is met daai matriek punte nie. Ons is al een hele entjie by die matriek resultate verby, maar jy weet die advies en idees rondom wat om te doen as jy nie gelukkig is met jou matriek punte nie, geld vandag en dit gaan oor die jaar ook geld. Jy weet, jy het die matriek resultaat gekry, jy is nie gelukkig daarmee nie, wat is jou opsies? Jou eerste optie, herskryf jou matriek. Gaan terug skool toe en doe dit oor. As dit nie die regte optie vir jou is nie, jou tweede optie is, jy gaan probeer om jou matriek resultate te opgradeer. Dit beteken jy registreer vir die middel van die jaar, second chance examens. Jy moet gewoonlik, as jy matriekpunte kry, het jy net omtrent 3 of 4 weke om te registreer vir daai eksamen en in daai eksamen kan jy een of selfs twee vakke oorskryf en so een of twee vakke se punte verbeter. Jy kan nie meer as twee vakke se punte verbeter in daai second chance eksamen nie. Vir my dan weer eens, jy kyk na matriekresultate, jy is nie tevrede daarmee nie. Gewoonlik omdat jy gehoop het, jy kry, jy weet, 'n bachelor's pas en jy gaan kan studeer by universiteit. Maar, jy weet, kyk na die resultate wat jy het en jy gevind, daar is allerhande kursusse en studierigtings wat nog steeds oop is vir jou. Net omtrent 1 uit 10 mense wat aansoek doen vir universiteit, gaan in Suid-Afrika 'n sitplek kry by 'n universiteit. Ons het 10 keer meer mense wat bachelor's pases kry en aansoek doen om te gaan studeer by universiteit as wat daar sitplek is. So jou kans is 1 uit 10 al het jy bachelor's pas. Cool, kom ons praat oor alternatiewe studierigtinge. Daar's nasionale diplomas, die ou technikon kursusse hou ek baie van omdat hulle bou op 'n vlakke, jy doen N4 en 5 en 6. As jy N4 vlak deurkom, dan kry jy N4 sertifikaat, dan doen jy N5, jy kry N5 sertifikaat, jy doen N6 vlak, jy kry N6 sertifikaat, jy doen 18 maande prakties en jy kry daar geakkrediteerde nasionale diploma by departement onderwys. So is goeie kwalifikasies om te doen. Beslis meer loopbaangerig, beslis meer werksplekgerig as 'n graad. Ek weet as iemand wat mense in diens neem, die persoon wat inloop met 'n nasionale diploma, het regte werkservaring. Terwyl die persoon wat met 'n graad instap, het dalk geen regte werkservaring nie en jy moet daai persoon baie meer leer van hoe werk dinge in die werksplek voor hulle eers aan die gang kan kom. En selfs as jy sê nou maar jy dop jou matriek, jy weet of jy kom nooit eers by matriek uit nie, weer eens, daar is die Institute of Certified Bookkeeper program.